Verkondig God se goedheid. Ek moedig jou aan om hierdie woorde ter harte te neem en daaroor na te dink. Laat hulle diep in jou hart en verstand insink en 'n werklikheid in jou lewe word. Oefen deur iets soortgelyks met jou gesin te doen. Leer om seën oor jou lewe, jou vriende en jou toekoms uit te spreek. Onthou, 'n seën is nie 'n seën tot dit uitgespreek is nie. As jy jou deel sal doen en vrymoedig seën oor jou lewe en die lewe van mense rondom jou begin uitspreek, sal God alles voorsien wat jy nodig het vir die lewe van oorvloed wat hy vir jou bestem het. Daarom is dit my voorreg om hierdie seën oor jou te verklaar. Ek verklaar dat jy geseën is met God se bonatuurlike wysheid en dat jou lewe duidelike rigting het. Ek verklaar dat jy geseën is met skepende vermoë, moed, bevoegdheid en oorvloed. Ek verklaar dat jy geseën is met 'n sterk wil, selfbeheersing en selfdissipline. Ek verklaar dat jy geseën is met 'n wonderlike gesin, goeie vriende, goeie gesondheid en met geloof, guns en vervulling. Ja, ek verklaar dat jy geseën is met sukses, bonatuurlike krag, bevordering en goddelike beskerming. En ek verklaar dat jy geseën is met 'n gehoorsame hart en 'n positiewe lewensbeskouing. Ek verklaar dat enige vloek wat ooit oor jou uitgespreek is, enige negatiewe bose woord teen jou geuiter is, net hier vernietig word. Ek verklaar dat jy geseën is in die stad en in die veld. Jy is geseën waar jy ingaan. Jy is geseën wanneer jy uitgaan. En ek verklaar dat alles wat jy aanpak, sal slaag en voorspoedig sal wees. Ek verklaar in die naam van Jesus dat jy geseën is.